Ja kan jy glo, dis weer tyd vir 'n hele nuwe reeks ons uh, het klaar gemaak met die reeks deur die Brief Romeine en dis natuurlik alles nou beskikbaar. Jy kan dit gaan kyk by Raymond Lombard Ministries YouTube of jy kan dit by Wimiyo gratis aflaai. Teks vir teks uitleg. So enigiets wat jou pla in die boek Romeine wat jy meer wil weet, kan jy gaan kies want al die verskillende opnames het ook die verwysing by van watter deel van Romeine dit bevat. So dit is nou baie maklik vir enige van Romeine 14 of 12 of 13 watse hoofstukkie jy ook al wil hê, kan jy gerus na die video-opname gaan kyk. Maar ons het nou tot die einde gekom met daai reis en terwyl ons ou so Sondagoggend nog besig is met ons reis deur die, die boek Hebreë, dit gaan nog 'n rukkie neem, is dit nou weer tyd om 'n hele nuwe reeks te begin en die keuse was en ek het baie versoeke gekry ook. Euh nogal snaps genoeg van mense binne en buite die gemeente of ek nie 'n reeks kan doen om die hele Bybel van Genesis tot Openbaring beskikbaar te stel in videoformaat vir mense wat graag wil weet nou ja so hierdie is die begin van ons reis deur die Bybel van Genesis tot Openbaring so dit sal beteken ons gaan nou al 66 boeke van die Bybel in oënskou neem maar hier's die ding Ons het net een boodskap om dit te kan doen. Maar dit sal beteken dat ek moet intussen 25 en 35 minute poog om die kerninhoud van die Bybelboek vir jou vas te lê, dit vas te gryp en te sê in die breë godsplan van die Bybel van die 66 boeke, die 39 van die Ou Testament en die 27 van die Nuwe Testament, hier is God se woord. Nou Ek bedoel as ons dit doen, dan is die hele gedagte om die hart, die kernboodskap van elke opvolgende Bybelboek in sy konteks en perspektief uit te lê en te verklaar. Reg deur die, die Ou Testament van Genesis tot Malagi en ook van Matteus tot die boek Openbaring. Ons erken dat die Bybel is die geskrewe openbaring van God. Ek was so bly toe my een van my senior pastore vanoggend die opmerking gemaak het in 'n die diens toe hy gesê het ons glo dat die Bybel geïnspireer is natuurlik fee op netos god geblaas god geadem god het sy woord gegee en hier het ek en jy die woorde van god maar dit sê net die woorde van god nie as ons sê die bybel is geïnspireer dan bedoel ons nie daarby dat elke woord kom van god af nie maar daardselfs woorde van die duiwel in die bybel wat hy goed gesê het. God het hom nie geïnspireer nie. Wat ons sê is as ons pad van die Bybel is geïnspireer, sê ons dat die weergawe direk koördineer ten. Alles hier is die goddelike waarheid. Dit is soos dit gebeur het en dit is God se woord is wat hy sê of 'n mens het gesê, of die duiwel het gesê, of God het gesê, of sy seun het gesê, of die gees het gesê. Hier het ons die geïnspireerde woord van God en hy verduidelik en leer dit van so uit binne in die konteks en verband van die openbaring van God aan die mens wat onthou as God homself God is kosmies transcendent. Ek wil laat ek net gou sê vir wat dit as ek sê God is kosmies transcendent, kosmies is die skepping, transcendent beteken bo dit. Anderswoor as ek sê God is kosmies transcendent, dan beteken dit God is bo buite en as hy dan so wil buite sy skepping. God is nie afhanklik van die skepping nie. Hallo God was daar voor hybel en die aarde was. Wat sê jou eerste woorde in jou Bybel? In die begin het God die hemel en die aarde geskape. Daar was 'n tyd toe daar nie hemel en aarde was nie, net God was daar. Hy's nie afhanklik van die skepping nie. Hy's God, hy's al genoegsaam. Hy het besluit om 'n hemel en 'n aarde te maak. God was daar voor die hemel. Hy het besluit om engelwesens te maak. Hy het besluit om die sterrehemel te maak. Hy het besluit om mense te maak. Hy het die aarde gemaak want hy's God. Kom ons bid saam. Vader, seën nou u heerlike goddelike, wonderlike woord aan ons hart, aan ons ons aandag vestig, ook op die boek Genesis in Jesus lieflike naam. En almal van ons sê: Amen. So hier is die Bybel. Biblos in Grieks beteken die boek we are people of the book van die Bybel die kanon die openbaarde woord van God dit is die woorde van die Here wat ek en jy hier het en wat dit so uniek en so wonderlik maak is dat hierdie boek wat God homself aan ons openbaar het en hoe hy dit gedoen het dat hy 'n Ou en 'n Nuwe Testament soos hy twee dele ons het die een deel wat baie gerig is op profesie oor wat God gaan doen wat hy besig is om gaan doen en dan die vervulling daarvan wat ons geweldig baie in die Nuwe Testament sien. So die Woord Testament, so ons eintlik het ons twee testamente. Ons het 'n Ou Testament en ons het die Nuwe Testament. En die Woord Testament beteken dan nou ook verbond of dan as jy dan nou so wil, ooreenkomste. God se verbond, God se ooreenkomste met die mens, dit hoe God met die mens uh omgaan. Die Ou Testament is die ooreenkomste wat God met die Joodse volk Israel gemaak het. Dis hoekom ons so baie met Israel te doen het in die Ou Testament. Want dit het te doen met van Genesis 12 toe God vir Abraham geroep het wat God hulle tot 'n volk gebou het deur die aardse vaders Abraham, Isak en Jakob met sy 12 seuns met die 12 stamme en uit hulle uit het God die Joodse volk dagdadel. So 'n vroeg in jou Bybel hier van Genesis af het ons dit. In 'n ander woorde, die Genesis verhaal vertel dan vir ons dat God het hierdie verlossingsplan wat hy vir die mens daar stel. En so in 'n ander woorde Voordat Jesus Christus gekom het, was daar 'n Ou Testament, die Ou Verbond. Die Nuwe Testament, die 27 boeke van die Nuwe Testament, is oor 'n ooreenkoms wat God met die mens gesluit het vir die verlossing van die mens in sy seun Jesus Christus nadat hy verskyn het. So as dit 'n Ou Testament voor Christus en as dit Nuwe Testament na Christus wat dan vir ons alles vertel rondom God se seun en sy verlossingsplan. So die Ou Testament Hy sal altyd wys na Sinai. Waar hulle die wet ontvang het, waar hulle openbaring van God ontvang het en wat God van die mens verwag. Anders woorde, die wet. Die Nuwe Testament sal altyd die fokus laat val op Golgotha. Christus Jesus, genade. So ons het die wet en ons het die genade van God. Dit kom daar ook staan dat die wet is deur Moses gegee, Johannes 1, die genade en waarheid deur Jesus Christus. Moses die Ou Testament, Jesus die Nuwe Testament. So wanneer 'n mens na altoe hierdie testamente gaan kyk, dan vind jy uit dat beide het hulle vervulling in Jesus Christus. En Jesus is dit eens dat die bestudering van die Bybel, die lees van die skrifte, die woord van die Here, wanneer 'n mens dit ondersoek, gee dit vir jou en wys jou die weg na die ewige lewe. Ek wou dit self gesê hierson Johannes hoofstuk 5 sê Jesus wanneer hy praat met die Fariseërs En hy sê vir hulle in vers 39 hele ondersoek die skrifte omdat hulle meen dat hulle daarin die ewige lewe het. En dit is die wat van my getuig. Hulle die Ou Testament gehad. Dit getuig van my. Hy sê moenie dink ek sê so hulle beskuldig nie. Daar is een wat jy sal beskuldig. Moses, op wie hulle gehoop het, die man wat verantwoordelik was vir die eerste vyf boeke in die Bybel, Genesis, Exodus, Levitikus, Nomiedt, Deuteronomium. Maar as hulle Moses geglo het, Sou julle my glo? Want hy het van my geskrywe. As julle sy geskrifte nie glo nie. Jesus sê as julle nie glo wat Moses gesê het nie, hoe sal julle my woorde glo? Julle wil nie glo wat hy gesê het nie, kom sê hulle glo wat ek sê. En in Lukas 24, na sy opstanding uit die dood uit, toe sê Jesus mos uh, vir die maatsgangers oor na wat uh, oor my geskryf is in die wet, in die profete en in die psalms. Die wet, die vyf boeke van Moses, die profete en die psalms. So, dit bring vir my en jou tot hierdie besef dat ons dit nodig het om na die hele Bybel te kyk. Want onthou, 2 Timoteus 3 sê mos in daarvan vers is dit 14 15 16 17, die hele skrif is deur God ingegee. En is nuttig tot lering en weerlegging en ter regwysing en onderwysing in die geregtigheid dat die mens van God volkome kan wees vir elke goeie werk volkome toegerus die hele skrif. So ek en jy moet die hele Bybel aan ons kon nie. Daarom ons reis deur die Bybel. Dit gaan wonderlik wees om so te kan elke week 'n tree verder gaan. Dis elke man, elke vrou, elke jong mens wat ernstig is aan hulle verhouding met die Here God, die Vader van die hemel en sy seun Jesus Christus behoort te verstaan om rede God homself in die boek in hierdie woord openbaar moet ons dit ernstig meen met hierdie woord. Omdat in die bestudering hiervan, in die navorsing hiervan, in die lees van die boek, die Bybel is dit voordelig vir ons siele vir hierdie lewe en die lewe om te kom. En daarom wil ek aan jou die uitdaging stel. Wil jy nie elke week inskakel, een of ander tyd, instap of reis dan as jy wil saam met my deur die hele Bybel. Nooi ek jou. So kom ons begin sommer met die eerste boek in die Ou Testament en dit is die boek Genesis. As jy wil, maak hom oop, het hom daar by jou. Hy begin so In die begin het God die hemel en die aarde geskape. En die aarde was woestyn leeg en duisternis was op die wêreld vloed en die gees van God het, God het gesweef op die waters. En God het gesê laat daar lig wees en daar was lig. Toe sien God dat die lig goed was en God het skeiding gemaak tussen lig en duisternis. God het die lig dag genoem en die duisternis het hy nag genoem. Dit was altyd, dit was môre die eerste dag. En God het gesê laat daar 'n uitspansel wees tussen die waters en laat dit skeiding maak tussen waters en waters. God het toe die uitspansel gemaak en die waters wat onder die uitspansel is, geskei van die waters wat bo die uitspansel is en dit was so. En God het die uitspansel die hemel genoem. En dit was aand dat dit was môre die tweede dag en God het gesê laat die water sonder die hemel op een plek versamel sodat die droëgrond sigbaar word en dit was so en God het die droëgrond aarde genoem en die versameling van die waters het hy see genoem God het gesê hemel aarde see toe sien God dat dit goed was en God het gesê laat die aarde voortbring grasprytjes plante wat saad gee en bome wat volgens hulle soorte vrugte dra waarin hulle saad is op die aarde en dit was so. Die aarde het voortgebring grasprytjes, plante wat saad gee, volgens hulle soorte, bome wat vrugte dra, waarin hulle saad as volgens hulle soorte. Toe sien God dat dit goed pas. En dit was aand en dit was môre die derde dag, en God het gesê laat daar ligte wees aan die uitspansel van die hemel om skeiding te maak tussen dag en nag en laat hulle dien as tekens vir vaste tye sowel as vir dae en jare. Laat hulle ook dinas ligte aan die uitspansel van die hemel om lig te gee op die aarde en dit was so. En God het twee groot ligte gemaak, die groot lig om te heers oor die dag, die klein lig om te heers oor die nag, ook die sterre. En God het aan die uitspansel van die hemel gestel om lig te gee op die aarde. En om te heers oor die dag en oor die nag en om skeiding te maak tussen lig en duisternis, toesien God dat dit goed was. Dit was aand en dit was môre die 4de dag. En God het gesê laat die waters weem om te gewemel van lewende wesens en laat die voëls oor die aarde vlieg langs die uitspansel van die hemel en God het die groot see diere geskape en al die lewende wesens wat beweeg. Waar die waters van weem volgens hulle soorte en al die gevleelde voëls volgens hulle soorte. Toe sien God dat dit goed was. En God het hulle geseën en gesê: "Wees vrugbaar en vermeerder, vul die waters van die see en laat die voëls op die aarde vermeerder." Dit was aand en dit was môre die 5de dag. En God het gesê: "Laat die aarde lewende wesens voortbring volgens hulle soorte: vee, kruipende diere, wilde diere van die aarde volgens hulle soorte." En dit was so. God het die wilde diere van die aarde gemaak volgens hulle soorte, die vee volgens hulle soort en al die diere wat op die grond kruip volgens hulle soorte. Toesien God dat dit goed was en God het gesê: Laat ons mense maak na ons beeld, na ons gelykenis en laat hulle heers oor die visse van die see, die voëls van die hemel, die vee en oor die hele aarde en oor al die diere wat op die aarde kruip en God het die mens geskape na sy beeld, na die beeld van God het hy hom geskape. Man en vrou het hy hulle geskape en God het hulle geseën en God het vir hulle gesê: "Wees vrugbaar, vermeerder, vul die aarde, onderwerf dit, heers oor die visse van die see en die voëls van die hemel en oor al die diere wat op die aarde kruip." Verder het God gesê: "Ek gee nou aan julle al die plante wat saad gee wat op die hele aarde is. En al die bome waar boomvrugte aan is wat saad dra dit sal julle voedsel wees. Maar aan al die diere van die aarde en al die voëls van die hemel en al die kruipende diere wat op die aarde is waarin 'n lewende sieles gee ek die groen plante as voedsel en dit was so. Toe sien God alles wat hy gemaak het en dit was goed. En dit was aand en dit was môre die 6de dag. So staan voltooi die hemel en die aarde met hulle ganse leema en op die sewende dag het God sy werk voltooi wat hy gemaak het. En op die sewende dag gerus van al sy werk wat hy gemaak het. En God het die sewende dag geseën en dit geheilig omdat hy daarop gerus het van al sy werk wat God geskaap het ليهde te maak. Is dit nie kosbaar om dit net weer te hoor? Oor wanneer laas het jy hierdie eerste hoofstuk gelees? Net om net weer jou aandag te gee van waar alles begin het. Ons praat nou oor Genesis, die boek van die begin van alle dinge behalwe God. Hallo, die boek van die begin van alle dinge behalwe God. Hoekom? Want daar staan in die begin het God die hemel en die aarde gemaak. So ons praat van die begin van alle dinge behalwe God want hy was voor. So die boek Genesis argumenteer nie daaroor nie. Die boek Genesis stel dit as 'n feit hy was voor alle dinge en hy is ook voor alle dinge en hy sal altyd voor alle dinge wees. So as die boek van die begin van alle dinge kan ons sê dat Genesis lê die fondasie vir die hele Bybel. In die begin het God. Dit is hoe dit alles begin het. Genesis is diep sinnig. Maar dit is ook baie belangrik om van die boek kennis te neem. Want sonder die boek sou ek en jy die res van die Bybel maar bitter min verstaan het. Want dan het ons nie 'n beginpunt gehad van die wêreldgeskiedenis. Ons sou nie 'n fondasie gehad hê. Weetend daai drie baie belangrike vrae wat mense vra, sou nooit kon regtig beantwoord gewees het as ons nie hierdie verstaan het van die begin af. Vrae soos Waar kom ek vandaan? Hoekom is ek hier en waar gaan ek heen? Dit is vrae wat mense vra. Genesis antwoord vir ons al daardie vrae. Genesis beteken dan begin, oorsprong, geboorte. So die boek Genesis se naam impliseer dan ook dat handel oor die begin van alle dinge, die geboorte van alle dinge, die begin van alle dinge behalwe God behalde God. Die boek kondig aan die begin van alles wat leef, die begin van die univers, het ons nou gesien in hoofstuk 1. Die begin van die mens in hoofstuk 1. Die begin van die Sabbat in hoofstuk 2. En dan ook in hoofstuk 2 sou ons lees dat God het man een verwys daarna, man en vrou het hy hulle geskape. Die begin van die huwelik. Die begin van sonde in hoofstuk 3. Lees ons hoe Adam en Eva in sonde verval het. Die begin van offers in hoofstuk 3 en 4 waar God eers vir die mense dier geslag het en hoofstuk 4 waar Kain en Abel aan die Here offers gebring het. Die begin van regering in hoofstuk 9 met Noag toe hy en sy seuns en familie die ark uit gekom het. Ook die begin van volkerre in hoofstuk 10 lees ons waar al die volker vandaan kom uit Sem, Gham en Jafet. En dan natuurlik ook die begin van al die tale wat onder die mensdom gepraat word in hoofstuk 11 waar God by Babel die verwarring van tale gebring het. So hierdie besondere boek van die begin van alle dinge vertel ook vir ons van verskeie eerstes. Die eerste mens Adam. Almal sê altyd of hoor ek baie keer as hulle argumente rondom hoe ou die mens op die aarde is Uh, hoe weet ons armes die eerste mens? Palantans so in 1 Korintiërs 15. 1 Korintiërs 5, die eerste mens Adam. Dit bevestig wat jy staan in Genesis 1. Die eerste vrou Eva. Die eerste mens gebore want Adam en Eva was geskape. Eerste mens gebore, Kain. Die eerste mens om te sterf is sy broer Abel. Die eerste mens om nie te sterf nie, Henog wat opgeneem is en rustig 5 in die heerlikheid van God in die hemel die eerste beskawing eerste moord ook die eerste profesie in Genesis 3 vers 15 waar God beloof uit die saad van die vrou gaan hy verloste stier om die mens eendag te verlos uit sonde uit die eerste profesie deur God uitgespreek so kyk ons na hierdie boek die boek die boek van die begin van alle dinge Dan verstaan ons ook as jy kyk van Genesis 1 tot Genesis hoofstuk 50, dit dek 'n periode van 2400 jaar. So die geskiedenisboek wat Moses, die boek gestel het, onthou, hy was vir, hy het 40 jaar met God gewandel, vir 40 jaar het God met hom gepraat, vir 40 jaar het Moses aantekeninge gemaak in die woestyn. So hierdie eerste 5 boeke, Genesis, Exodus, Levitikus, Numeri en Deuteronom is geskrywe oor 'n tydperk van 3940 jaar wat God met Moses gewandel het. Waar die Here in die tabernakel hom verskyn het in die allerheiligste, waar hy God met hom gepraat het met 'n hoorbare stem. En God het al hierdie dinge vir Moses gegee om neer te pen. Hy is die een wat al 5 hierdie boeke geskryf het. Dis kom ons praat sommer van die wetboeke van Moses of die boek van Moses as jy dan nou so wil. En natuurlik begin dit dan nou met die skepingsverhaal tot ons mos nou gesien hoofstuk 1 en dit eindig met die dood van Josef. Ja, nou, dis nou baie interessant dat ons dit so kan sien want jy sien die eerste 11 hoofstukke in Genesis word deur die algemene skrifgeleerdes na verwys as die historiese periode. Terwyl jy omlikies na hoofstuk 12 toe gaan tot by hoofstuk 50, dan ontdek jy dat hulle begin praat van die patriargale of die tydperk van die aardsvaders want skielik as gevolg van wat gebeur het in Genesis 3 met Adam en Eva en die sondeval wat voortgeduur het in hoofstuk 12 roep God vir Abraham en sê maar ek sal uit jou uit 'n volk bou want daardeur wil God sy verlossingsplan vir die mensdom begin so het ons dus van hoofstuk 12 tot 50 het ons dus na die verhaal van die aardsvaders Abraham, Isak en Jakob met hulle seuns Jakob met sy 12 seuns so die boek Genesis sou ook handel as jy dan na gaan kyk in die eerste boek in die Bybel oor sewe verhale. Enige iemand wat 'n bietjie tyd spandeer en jy gaan lees 'n bietjie deur Genesis, gaan jy sewe groot verhale ontdek. Die eerste is die verhaal van die skepping. Hoe God die skepping daar gestel het. Die tweede is die verhaal van Adam wat in detail vir ons vertel word hoe God Adam en Eva geskaap het. Dan het ons die verhaal van Noag in die sonvloed en wat gevolg het. Dan het ons die verhaal van Abraham, die verhaal van Isak, die verhaal van Jakob en die verhaal van Josef. Saam sewe verhale. So in hierdie boek het ons sewe duidelike verhale wat Moses vir ons in detail beskryf hoe en wat daar gebeur het. En natuurlik die res van die Ou Testament, dis van Eksodus tot Malagi. Dit wil sê die ander 38 boeke So dis eintlik maar net word hierdie 38 boeke God se bemoeienis en God se werk met die volk Israel wat uit hierdie man Abraham tot stand gekom het. God het 'n man gekies en het hom met 'n volk daargestel. Dis hoekom jou hele Bybel dan so van Genesis 12 tot Genesis 5 uh tot Genesis 50 en dan van Exodus tot by, by die einde van Malagi handel oor God se volk. Dis baie belangrik. Die rede vir dit alles was want uit hierdie volk uit gaan daar 'n man kom uit die volk van Israel wat die verlosser van die wêreld sou word Jesus Christus die seun van God sou ons verby beweeg dan beland ons in die Nuwe Testament se 27 boeke en die fokus daar is op 'n spesifieke persoon Jesus Christus en sy kerk en sy wederkoms waarvan dit alles die vervulling is van die dinge wat God in die Ou Testament gesê het, selfs die kerk wat 'n verborgenheid in die Ou Testament was wat net in die hart van God bestaan het, wat nou vir ons geopenbaar is in die Nuwe Testament. Dat Moses die skrywer is van die eerste 5 boeke is baie duidelik want Jesus self sê en hy praat van Moses as die skrywer van die wet, van die wetboek soos ons sien in Johannes hoofstuk so 5. Moses se styl, sy skryfstyl is 'n storieverhaal. Dit is 'n verhaal hy dit s'also fyn skryf dit in die in 'n in die vorm van 'n storievertelling. Ons <coughs> kom nie se altyd hoor die mense sê die Ou Testament is stories. <laughs> Want hy vertel dit soos 'n storie, gaan nie oor so sterk dogma leerstelling as wat dit gaan oor die stories, die verhale en hoe dit geloop het natuurlik het ons die 613 wette en al die leeringe wat dit na sampe, maar dit gaan saam gaan natuurlik. Maar die maar die maar die oor grootte, grootte, ver meer as hy van die Ou Testament gaan oor die stories, die verhale sus wat dit dan laterse so opgeteken word. Kyk ons nou kereg na Genesis dan let ons op dat dat Genesis en lering betref. Genesis nie net die boek van die begin van alle dinge nie, maar daar is fundamentele leerstellings oor God, oor die mens en oor die samelewing. Kom baie duidelik uit. Want hierdie boek vertel ons hoe alles begin het. Dit vertel vir ons In die eerste vers oor God. Hy was in die begin voor alle dinge. Maar hy is die skepper God. Genesis op en Openbaring as die vormeerder van die mens. Hy is die lewegewer. Hy is die persoonlike God en hy begeer om met die mens 'n verhouding te hê wat hy skaper aan die mens as 'n gelykende beeld. Die moes zalem is die twee Hebreëse woorde wat beteken gelykende beeld. God skaper die mens na sy gelykende beeld. God is lankmoedig met mense. As ons kyk wat doen God met Adam en Eva, met Abraham en met vele ander. Die ander ding wat baie duidelik te voorskyn tree in in Genesis in ons eerste boek is die leringe oor die mens. Wat die mens betref kan ons baie duidelik hier sien, die mense ter wil van sy eie. Jy het gesien wat van Eva aan en wat doen Adam? Wat doen Kain? En met Jakob en Esau? Jy kan in met Laban en alles al die stories wat ons al lees en wat Abraham gedoen het met Sarah en Abimelech en al die stories wat so begin uitkristalliseer raak baie interessant. Maar die een ding wat duidelik uitkristalliseer in die boek Genesis, die mens se eie wil. Maar duidelik kan ons sien van Genesis 3, dws deur die hele Genesis verhaal, die mens se te sondige natuur. Dit slaan by almal deur. Kollektief het die hele mensere ras 'n sondige natuur. Maar ongeag is die mens nogtans geskape na die gelykende beeld van God. So al het die sonde geweldig gehou geslaan, is die beeld van God nog steeds uh, tot die mens, nie in die mate wat dit was voor die sondeval nie, maar dit gaan nog steeds voort op baie ander vlakke en dis 'n boodskap vir 'n ander dag wanneer ek dit baie mooi kan verduidelik. Maar sien ons ook dat die mens begeer om met God gemeenskap te hê want in die aand het Adam met God in die aandwyntjie gewandel en gepraat en uh, ons sou ook sien uh, wanneer hulle altare bou um Abel en uh en Noag en Abraham en Isak en Jakob hulle hulle altare vir God bou soek die mens gemeenskap met sy God. Begeer die mens om met sy Skepper, sy vormeerder in verhouding te staan. Maar mense kan ook verander, al is jy bedreer. Want Jakob se naam sou later verander um uh na Israel toe. Hy wat eens 'n een bedreer was Jal mense kan verander. Mense is nie net sondaar, hulle kan verander ook. Dit sien ons. Ons kan sien hoe kan God 'n mens se hart verander. As dit kom oor die samelewing, die derde lyn wat ons baie duideliks in die Genesis verhaal, nie net oor wie en wat God is en wat hy gedoen het en wat die mens betref nie, maar as jy na die mens gaan kyk oor die die samelewinge wat binne die mens homself bevind. Die mens is 'n sosiale wese. Hy is geskape om te kommunikeer. En dit word nie van 'n mens verwag om in isolasie te leef nie. Jy sal moesiening Genesis 2, ek dink dit is vers 18 waar God sê, "Dit is nie goed dat die mens, die man, alleen is nie. Ek sal vir hom 'n vrou maak wat by hom pas." God dankas staan nie 'n stryk op blok om hom help te gee al die daarvan sy lewe nie. Dit was nooit die Gode bedoeling. Hy sê ek sal vir hom 'n vrou maak wat by hom pas. Ek sal vir hom 'n maat gee, ek sal hom 'n kameraad gee, ek hom 'n lewensmaat gee. Dit was die goddelike bedoeling gewees. Maar in die samelewing sien ons ook die familie want die basis van sosiale struktuur in die mensdom want die Here bring Adam en Eva bymekaar en hy sê vermeerder en vul die aarde kry kinders vermenigvuldig vul die hele aarde dis wat God wil hê so daar is 'n familiestruktuur want God bring man en vrou bymekaar dit is die kleinste nukleus in die onder die mensdom is dat jy vorme van familieband as man en vrou saam met die kinders wat totjouk gesien dat verhoudings dit 'n baie diep impak, verbeter of verslegter. Dink maar aan Cain en Abel of Jakob en Esau of as jy wil aan aan God en Henog en wat alles daar uitgespeel het. Natuurlik na die Sondvloed vind ons regering en wette. Want skielik sê die Here vir Noag, nou kom die Here en dit is nou 'n game changer wat dispensasionalisme betref dis natuurlik kos vir hulle en ek bedoel ons is een van hulle en verseker en God het nog aan sy seuns geseën sê vrugbaar vermeerder dan vertel die Here vir hulle vers 4 net vleis met sy siel met sy bloed mag jy hulle nie eet nie maar wat dit betref van al die diere sal ek dit eis ook van die mens van die een teenoor die ander hy wat die bloed van 'n mens vergiet sy bloed sal deur die mens vergiet word want God het die mens aan sy beeld geskape wees vrugbaar vermeerder en vul die aarde God stel die doodstraf in God stel menslike regering in en alles kry nou hulle plek na die sondvloed dara net 8 mense op die aarde was. Inskuilik van ek en jy, God kom en God roep vir Abraham in die opvolgende hoofstukke en God begin 'n hele nuwe hoofstuk onder die mensdom. So miskien sou jy wonder, so wat leer mens uit die Genesis verhaal? Uit die boek van die begin van alle dinge? Verseker deur al die generasies heen van die mens. Ons pat moet al van 6000 jaar as ons nou gaan kyk vandag. Van die skepping af tot vandag toe. Sou dit blyk dat die stryd van die sondige menslike natuur was konsekwent deur al die eeue heen. Almal is gebore sondaars. En sonder Jesus Christus sterf almal as sondaars as daar nie redding en saligheid sou kom in die Nuwe Testamentiese konteks. Jou so, uit die leringe van Genesis kan ons baie duideliks sien die volgende is van toepassing op die mens. Ten eerste sonde vernietig verhoudings. Dit het 'n geweldige impak op mense se lewens. Ek bedoel, vra maar net vir Kain wat aan afguns sy broer Abel doodgeslaan het. Afguns is 'n vreeslike ding. Ek het dit voorheen gesê, ek sê dit weer. As jy begin afguns kry, gaan jy bitterheid kry, jy gaan begin haat, jy gaan in alles foute soek en dit kan 'n lelike ding word, soms eendag 'n moord. Alstaads lê. Jy hoef nie volmaak te wees in God se oë nie. Want hy gebruik en as jy gaan kyk, feilbare mense soos Abraham, soos 'n Isak, soos 'n Jakob, soos 'n Josef, niemand is volmaak nie. Om te dink Ek moet 'n volmaakte kreatuur wees, bestaan nie in die Bybel nie. Christus Jesus begin daai werk in ons hart doen en dit is 'n proses wat lewenslank gaan totdat ons eendag by die Here kom. Mam te dink ek moet eers volmaak wees om na God te wil kom, dit vind ons glad nie in die Bybel nie. Gewone mense sien in die Genesis verhaal kan 'n groot nalatenskap agterlaag, dink maar nou Isak. Ek bedoel, wat imponeer jou nou in die Bybel van nou Isak? Hoe vertel jy nou vir my? Wat is nou vir jou so uitstaande kind? As ek sê Dawid of, of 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 ek gebruik eh Daniel of sekere mense by nou sal jy sê ja, ek wil soos 'n Daniel wees. Ek wil soos 'n Dawid wees. Wie wil soos Isak wees? Isak. Wat weet jy van Isak af? Wag gaan lees die Genesis verhaal. En daar sal jy agterkom ook in die Genesis verhaal hoe God hierdie doodgewone man se lewe wonderlike dinge bereik. Wat sou ons vind? Ons moenie mense se lewe oordeel as daai lewe nog nie klaar geleef is nie. Dink aan nou Jakob. Hy was so gekruisig deur soveel mense. Give a man a break. Die Here is nog nie klaar met hom nie. In Josef, die laaste verhaal in die Ou Testament, sou ek sien dat Emens moet getrou bly teenoor God selfs in die moeilike tye van jou lewe. Don't let go. Want ek sou sien dat God skep voortdurend nuwe dinge. Want dis gaan oor die begin van alle dinge en dit is nooit te donker om weer 'n nuwe begin te hê by God nie. Die Bybel leer vir ons dat by God is daar altyd weer 'n nuwe begin. Ek wil vra maar vir Jakob, vra maar vir Josef. Sou 'n mens die Genesis verhaal in oonskou wil neem en jy wil net met 'n soos 'n bird's eye view na die boek gaan kyk en ek sou vra hierdie boek, hierdie eerste boek, die boek van die begin van alle dinge openbaar wat aan ons. Wat leer ons werklik uit die Genesis verhaal? Die eerste ding wat ons kan leer is God is 'n werklikheid en ons kan op hom vertrou. God is dat's a fact want die bybel begin met die verklaring in die begin het god sy eerste woorde in jou bybel daar's geen filosofering oor god nie daar's nie debattering oor god nie daar's nie argumente oor god nie dit stel god voor alle dinge dis hoe jou bybel begin ons is besig om te filosofeer oor die Here nie hy's voor alles Voor die hemel, voor die aarde, voor die skepping. En wat dan aangrypend is, is dat hierdie God onmiddellik toe sy skepping, die kroon van sy skepping, die mens, tot 'n sondeval kom, het God onmiddellik tussenbeide getree en 'n oplossing kom aanbied vir die mens wat hy liefhet, wat hy na sy beeld en gelykenis geskaap het, deur die belofte te gee, die moederbelofte van dat hy sal 'n verlosser stuur. Die die tweede ding, behalwe dat hy 'n saligmaker beloof het wat ons weet in Christus Jesus toe gebeur het. Alhoewel dit eers 4000 jaar later vergestalt het. Die tweede ding wat 'n mens aangryp as jy rustig aan nadink oor die Genesis verhaal is ons lewe in God se skepping wat hy geskaap het. Dan bedoel ek God het dit net geskep nie Hy onderhou die skepping in sy seun Jesus Christus. Maar hier's die ding. Omdat dit God se skepping is, beteken dit ek en jy is rentmeesters teenoor God. Ons sal moet verantwoordelikheid doen teenoor hom eendag wat het ons in sy skepping gedoen. Ons het dit nie gemaak nie, hy het dit gemaak. Hy het ons gemaak. Ons is verantwoordelik teenoor hom. Hier kan nie wegkom van dit en ek nie. En soos wat ons ook masien in 1 Timoteus 6 waar Paulus sê dat ons behoort God te dank vir sy gawes en vir sy goedheid en ons behoort dit wyslik te gebruik wat God ons gee. Die die minste wat ons in die lewe kan doen vir God is om dankbaar te wees vir wat hierdie Skepper God vir 'n mens gegee het. En wat hy jou gee wyslik te gebruik, nie net vir jou eie selfsugtige voordeel nie tot voordeel van die skepping, tot voordeel van God se koninkryk, tot voordeel van dit wat God behaag. Genesis leer my meer as dit. Genesis leer my dat die mense is geskaap na die gelykende beeld van God. Man en vrou het Hy hulle geskape. Elke baba wat gebore word, is geskaap na die beeld van God. Wat beteken elke baba het reg op 'n lewe. God has created life. God gaan mense verantwoordelik hou wat hulle gedoen met ongebore babas. You can be sure of that. Die beeld van God is gesken, dis waar in die mens, deur sonde. Maar Jesus Christus wat die beeld van God ons herstel het. Dit kom in die Bybel sê, ons is 'n nuwe skepsel in Christus, die nuwe mens in Christus Jesus word die beeld grotendeels herstel en wanneer die heerlikheid van God kom en ons word met heerlikheid aangedoen sal ek en jy vir ewig die gelykende beeld van God wees sonder enige sonde of smet van sonde. Dis net die die Genesis verhaal leer my gehoorsaamheid aan God bring vreugde en seën in die lewe as jy luister na God en jy gehoorsaam. Kyk maar net toe die eerste ouers ongehoorsaam was wat het gebeur. Maar kyk maar net Noag se gehoorsaamheid aan God. Hy en sy familie is gespaar toe almal in die wêreld en alles wat lewe vernietig is, alles wat die asem van die lewe in hulle neus gehad het, het gestorwe op die aarde behalwe wat in die ark was. Die Geesos verhaal leer my die duiwelse werklikheid. Sy teen is, is reëel. Ons sou later ontdek sy oorspronklike naam is Lucifer en dit was 'n geerop en hy die duiwel geword God het hom nooit gemaak nie God het Lucifer gemaak maar hy het die duiwel geword deur sy eie sondeval en dis hy wat die mens kom versoek het So in Openbaring, die laaste boek in die Bybel, sê die ou slang wat genoem word duivel en Satan, deur die ou slang in Genesis 3 verhaal gekom het en wat hy daar gedoen het. En die wonder van die Bybel is God het al klaar daar beloof verlossing en ons sou later uitvind, uit vind uit hierdie volk wat God deur Abraham, Isak en Jakob tot stand gebring het, het Jesus Christus gekom en hy het die duivel 'n goeie hout toegedien en hy het hom oorwin en verslaan en uiteindelik eendag weet ons sal die duivel in die poel van vuur gewerp word. Nou oor as die Bybel baie duidelik. Jy vra my wat leer ek in die Genesis verhaal? Ek leer daar is so iets soos sonde. And let's be honest about dat die wêreld het baie name vir sonde, mooi naampies. 'n Wit kleentjie. Maar net 'n wit kleentjie vertel. Of hy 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 het baie swakker hierdie ou. Hy maak maar net 'n fout. Was hy ongelukkig? God met 'n naam van dit sonde. Sonde is sonde. Dis die probleem van die mensdom. Dis hoekom die mensdom is waar hy is. As gevolg van sonde. God dank ook dit word opgehef. Ek bedoel wanneer die nuwe hemel en nuwe aarde kom Openbaring 21 vers 1. Ek het 'n nuwe hemel en nuwe aarde gesien vers 4 en God het gesê daar sal nie meer dood en siekte wees nie. Ek maak alles nuut en die vloek is opgehef. Ek bedoel ons is al amper daar asseblief Here. Maar wat ons uitgevind het, ongehoorsaamheid aan God het net een naam, sonde. Dis is wat dit is. En dit lei tot die dood. Vir Adam, vir Eva, vir Amal. God dank vir God se vergifnis. Jy vra my wat leer ek uit die Genesise vrae? Ek leer in die Genesise verhaal dat dat seks, seksuele gemeenskap is God se idee. Hy het vir Adam en Eva gesê: "Vermenigvuldig, vermeerder en vul die aarde." Dit's God se idee. Adam en Eve, not Adam and Steve. En die rede waarom God dit daar gestel het, dit verseker die voortbestaan van die mens. As dit nie daarvoor was, was ek jy nie nie. En die laaste ding wat ek en jy wil dink is, ah, my paat met my ma geslaap, well he did. As hy dit nie gedoen het nie, was jy nie nie. Dit appen. Maar lees die Bybel ook vir my. Dis iets baie mooi. 'n liefdevolle verhouding binne in die huwelik wat 'n goddelike instelling is. God het die huwelik daar gestel, nie 'n mens nie. God, Genesis 2 het vir Adam en Eva bymekaar gebring met 'n volle opdrag gegee en wat God bedoel het vir die huwelik bly in die huwelik. Dis hoe God dit daar gestel het. En dit is sy wil en sy wens. Dit is 'n een man en een vrou in 'n wettige verbintenis. Ek sou ook uit Genesis leer Alle mense op aarde is gemaak uit een bloed uit. Dan nou, jy kan maar daar oor bloed spoeg. But that's a fact. Ons kom almal van een ouer paar af. Dit maak nie saak hoe jou bloedlyn loop nie. We can track it back all the way and we will find Adam and Eve. Jy gaan nie wegkom. God het uit Noag se drie seuns al die nasies van die aarde gemaak en daar het God die tale verwar sien ons in Genesis hoofstuk 11 maar nog steeds want Handelinge 17:26 sê uit een bloed het God al die nasies van die aarde gemaak en al die volkerre laat die wegkom Genesis leer vir my Israel se is God se verbondsvolk Niemat hulle beter is nie, anders is dit. Baar met een man, Adam was ongehoorsaam. Een man, Abraham het aan God geluister. Uit hom uit God 'n volk daar gestel sodat uit die verlosser en die saligmaker van die wêreld uit hom vir ons kon stuur. God roep hulle, hulle het 'n groot verantwoordelikheid, die volk Israel. God roep Israel deur drie aardse vaders, Abraham, Isak en Jakob en hy maak hulle tot 'n seën. Ek wil sê ten einde In die Genesis verhaal leer ek dat my verhouding met God is gebaseer op geloof want Abraham word die vader van die gelowiges Abel het geglo Henog het geglo Matteus het geglo Naamay het geglo Noag het geglo Abraham, Isak en Jakob het geglo Josef het geglo Elizabeth having faith in this one God sy beloftes staan en hy het vir ons se lewe op aarde gegee maar hy sal ons tot orde roep. Ek wil af슬uitend sê die Genesis verhaal leer vir my God het 'n saligheidsplan. Ja, ons het fout gekom in Eden, maar God het ook in dieselfde Eden 'n plan gemaak vir my en vir jou. Satan het beplan dat uit hierdie twee mense, dat hy die mense wat sou kom, die hele mensdom en skuld voor God se dompel, maar God het gesê ek sal iemand stuur. En eendag sou ons uitvind dis sy eie seun Jesus Christus. So hier vind ek in die boek Genesis, die eerste boek van die Bybel, vind ek die begin van die skepping, hoe dit gebeur het en ook God se verlossingsplan en toon Genesis vir my die geweldige destruktiewe natuur van sonde, die impak wat dit het, het op die menslike ras, hoe die son soet gekom het. Maar aan die einde van alle dinge Een ding is verseker, ek en jy vind toe uit. Die lewe is nie so maklik nie. Maar God is daar. God het vir ons die einde gewys in die boek Openbaring en ek en jy is besig met 'n reis. En net soos wat ons die reis van Christus tot Openbaring onderneem, is ek en jy besig met ons lewensreis, ons Christelike lewe. En een ding is verseker, dit is die mees bevredigendste lewe om Jesus Christus jou saligmaker te ken, as jou Here en jou verlosser want hy die woorde van die teenwoordige en die toekomeende. So ek sluit met hierdie woorde. Het jy behoefte dat die God van die begin van alle dinge 'n nuwe begin in jou lewe maak? Moekom vra jy nie vir die God van die boek Genesis, die Vader van ons Here Jesus Christus? Die Here om nuwe dinge in jou lewe tot stand te bring. Hierdie is 'n nuwe jaar. 2020 is agter ons. Hierdie is 'n nuwe jaar. Dit is die begin van nuwe dinge. Dit kan die genesis van jou lewe wees. Die begin van nuwe dinge. Want met God is dit nooit te laat nie. Kyk hoe oud was Abraham toe God met hom begin het? 99. Toe God vir hom sê: "Ry, right, hier's is klein Isak. Nou gaan ons begin, Abraham. Nou gaan ons begin." Sy kyk hoe oud was Moses toe God met hom begin werk het? 80 jaar oud. Ek en jy sal sê so oor die muur. God kan nuwe dinge doen aan jong mense en aan ou mense se lewens. Jakob worstel met God en God seën hom en daar begin nuwe dinge in sy lewe en toe begin sy Genesis verhaal. God doen nuwe dinge aan Josef se lewe. As jy dink wat dit Josef, die laaste verhaal van die sewende en laaste broer in die Ou Testament in die boek Genesis en God het met hom 'n Genesis begin gehad. Maybe die staan dat God daar something new in ons is. Kom ons bid sal. Vader, ons dankie dat ons kon die boek Genesis in oënskou neem. Ons bid dat u goddelike seën wat ons uit hierdie woord uit pit ons lewe aan die brand sal steek met hierdie goddelike reis wat ons begin toe ons Jesus Christus as saligmaker ontdek het, maar ook dat ons hierdie reis van Genesis tot Openbaring onderneem waar u die heerlike waarhede van die woord vir ons gaan oopbreek. Dankie, Here dat U vir ons hierdie woord gegee het. Dankie God, God van die hemel, Vader van die heerlikheid. U is, wie gesê het U is? Dankie vir U seën. Dankie dat U die plan gemaak het en spyte want wat ons voorouers ons eerste ouers aangevang het, het U met 'n oplossing gekom. En in Christus Jesus het ons 'n nuwe begin, 'n nuwe lewe in 'n nuwe jaar vir God se genade. Ons dank U Vader in Jesus naam. Amen.